Gebeur hier in my straat en jong. Jy gaan nou sien wat happen. Hoe so my sister? Watch die huis oor kan die pad. Watch die huis oor kan die pad. Wat gaan aan jong? Jy gaan nou sien, ek dink is 'n drug deal. Wat hier aangaan, maar ek sê vir jou, dis dinge wat hier reg is by die huis. Nou sien hier die kar wat hier kom. Sien hy van kant? Ja, ek sien hom elke dag. Ek dink hy is die drug lord. Elke oggend 'n pakkie vir die lewe as om op. Sien ek nou, hier is dit om 'n pakkie huis. Is 'n pakkie huis nie. Ek en my suster is, wat gaan aan hier oor? Draks. Ek sê jou, hy dink, hier is 'n groot draklaad. Nee. Kijk hoe lyk hy, hy sien skaam. Die arme vrou. Nie so maar, is hy nie kinders in hy huis nie? Nee, ek dink die kinders is by die ouma, want ek sien nie die vrou nie. Ek my wonder, sister? Waar is die vrou is seker dood. Ek dink sy is agter in die jaar. Maar hoe so onder ons in die eerste kinder, dat hem woord met op die hoede aan. Kijk, sien jy, kom die jongbok, sien jy, kom die jongbok. Wie is sy? Haar naam is Jenna, geloof. Het sy geslaap daarso? Moet wees, mens kom ons die tyd van die oggend te iemand anders sy. Sy die suster is haar gesê. Kijk eens, ek het 'n plan vir en jy. Vanaand, ne, gaan sprang ons oor die muur. Maar jy moet eerst gaan, miskien is haar honde, man. Sien, so sal hy buiten, buiten hulle nou eerst. Ja, my suster. Ja, dit ook, man. Ach, to, sien jy ook wat nou haar kom? Ja, ek sien hom, Ek dink, dit is een van die leidies wat seker vir hom die traks verkoop. My suster, in die daylight. In die daylight, nee, het is die meest ja, man, iets sal ons moet doen. Hulle gaan ons mee om. En hoe lang wat jy nou nie al die goede gebeur? Elke dag, my sister, ek sê jou dan. Dis my seepies die wat elke dag hier speel. My sister. Nee, ek watch my seepies live. Ek gaan nie DSTV betaal onnodig. Nee, ek is so van morgen op een dag kom ek weer. Elke dag, sister, bring jy ook flas thee saam nie? Ek gaan jy my suiker op jou uitmors. Nee. Want dis elke dag so ding. My sus. Eus, weet je, wie niet daar was met die jumpkaart? Dat staat binnen op die kaskaart. Oké. Ik vergeet, jij gaan op een dinsdag moes jump toe voor werk. Ja, ik heb reeds my kleren van die werk in die kaart gezet. Oké. Jelene, wat die vir jou was ek. En die mannetjie van my, die liefde van my. Ek weet nie wat sal ek sonder jou kan, jy is so goed vir my. Weet jy, ek gaan elke dag hier uit om te gaan werk vir die gesin. En ek wat sit hier elke dag, ek kan niks doen nie. Ek kan nie uitgaan, ek wil so graag uitgaan. Maar ai, dankie vir dit wat jy vir my doen. Dit is so seer, maar het is seer. Is dit nie seer, mevrou? Jo, liefje, die dokter zal hier. Met de gouden kolom en kan ik... Oké, liefje. Dankjewel. Jo, kijk maar, het is die tijd. Ik ga niet gewoon gaan. Oké. Ga je maar.
Hi, kan ek? Dankie man. Ja. Dankie dat jy so jou pad het gaan man. Ja, ek waardeer dit baie. Hoe gaan die pasiënt dan vandag? Nee, ons is okay. Die Albertons het ons ook my. Baie goed. Okay, nee, is reg. Maar maak seker sê maak die hele kursus klaar, hè. So sê maar al die medisyne gebruik, maar net die skip nie. Laat dit die voltooi die kursus, hè. Is reg so dik. Tot baie dankie man. Baie dankie. So. Cheers. Die dok is goed, nee? Hey, jongen. Awesome. Een voorpakkie. Awesome, Ida. Nee, die dok zou je uit mijn schat. Ja. Want dan denk ik, kom nog tot bij die huis. Zo, is goed hoor. Ik vind het niet zo bij, kom maar. Voedsel en dus. Ja, liever ga ik van de theekruider die fiet doen. Oké. Dan heb ik nodig. Sommige nou ja, zet het in een pakje. Tjee, oké. Okay. Is recht, nee. Oké, schat, gaan jullie zien, hè? Ja. Gaan jullie dag? Gaan jullie stukkie brood vanaan en van daarom nog een meer kan eet vanaan. Is nice, joh. Het is redelijk langs, dat het hier goed, joh. Ja, en die meneer te zeggen, gaan meer job opmaak. Ik was nog zo gewaar, ik het er weer waar, wat gaan ons vanaan eten?